ek wil vanavond begin met hierdie reeks wat ons gaan doen, en ek wil vanavond met die praat oor verhouding. Verhouding. God is een God van verhouding. Hy is lief vir verhouding. En hy het vir my en vir jou geskape om verhouding te kan hê. Eerstens dat een ek in verhouding met hom gaan wees. En tweedens dat ons in verhouding met mekaar kan wees. Hy sê, as jy nie een verhouding hemelwaarts het, kan jy nie horizontale verhouding. Maar hoe sterker jou hemelse verhouding is, hoe sterker word jou horizontale verhouding, wat jou verhouding met jou gesin, met jou medebroers en susters en medewerkers en daai alles instel. Daarom is dit vir ons vanaand baie belangrik om daarna te kyk. As ons kyk toe God die mens geskaap het, Adam en Eva, sien ons, die woord sê dat hy in die oggendbries en in die aandwindjie saam met hulle gemaak. Hy was deel met hulle. En ek kyk in my menslike verstand en dan kom hulle by 'n boom en dan vra God vir hulle nou hierdie boom, want hy het 'n opdrag gegee om hierdie boom 'n naam te gee. En nou het hulle hierdie naam gegee, dan vra hy, wat is hierdie boom? Wat het hulle hiervoor gesê? Die diere, wat het hulle dit genoem? En so het hy gekommunikeer en was hy met hulle gewees, tot die sonneval gekom. En toe die sonneval gekom het, toe was skeiding tussen God en die mens. God het hulle uit die paradys gejaag. Die paradys het skep afgesien. En les deur die Ou Testament was daar net sekere persoon wat in verhouding met God gestaan het, wat op 'n mate hom kon sien. Ons dink vanaand aan Moses in die brandbos. Ag, God het hom gepraat. Toe hy die 10 gebooie gaan kry, het hy vir God gesê om hom sien, maar hy het gesê jy kan my nie sien nie. Gaan in die skeur van die rots en ek sal agter jou verbyte. En al wat hy ervaar het, was die heerlikheid van God. En dan verder vind ons dat een van 'n jaar het die hoëpriester by die allerheiligste net hy kon in verhouding staan en kon hy die verhouding met God ervaar, want hy het die offer van die mens gebring. Maar dan God vergolf met haar. Dan God vergolf met haar. Toe het die Vader vereens en vir altyd daai skynsmuur wat tussen ons en hom gestaan het, verwyder deur die bloed van Jesus Christus. En dat ek en jy vanaand in verhouding staan, want toe Jesus sy asem uitblaas, toe steur die voorhangsel van die tempel, dit wat skeiding tussen die mens en God gemaak het, het ook gesteur en daar is weer verhouding herstel, sodat u en ek in verhouding met God kan leef. Nie een keer 'n jaar nie, nie as dit net goed gaan, maar elke oomblik van die dag kan ek en jy in verhouding met God staan. Nou, een van die aspekte van verhouding is kommunikasie. As daar nie kommunikasie is, nie kan daar nie verhouding wees. As ek en Dini nooit met mekaar praat, groet ook net so die tip van die pop, dan is daar nie verhouding. Maar voordat ek haar as jong meisie ontmoet het, het ek 'n verhouding met haar opgebou. Jy het te kommunikeer, jy het te praat, hoor wat is daar, waarmee is hy gelukkig, waarmee is hy nie gelukkig, en so het ons mekaar weer ken. En dit is daar dieselfde verhouding wat God wil hê, dat ek en jy met hom het. Dat ons werk
jouself en jou hart oopmaak. Maar jy moet ook jou ore oopmaak. Want jy sê, gebed is nie 'n monologiese gesprek. Vir jare het ons as mens gedink, dis net 'n monologies. Ek is hier en ek sê, Here, dankie vir die wonderlike dag, dankie vir die seën my hierdie dag, Here, dit is so rommel hier maar net om vers te af. Dis nie verhouding. Dis net so goed ek net my kop verdien. Maar wanneer 'n mens praat, die kommunikeer dan ek my hart oopmaak en dan God my hart verstaan, alhoewel iets eers van God binne in my is, is daar verhouding met kommunikasie om te praat. En as ons kyk met ons verhouding met God, dan is daar 'n paar af riglyne wat ons na kan kyk. En eerstens, verhouding kom deur gebed en afsondering. In my bedieningsjare, die tye wat ek die meeste afgesonder het en met God in kontak gewees het, hoe sterker het die gawes deur my geopereer en wonderwerk het. Soos in alle mense se lewe, maar dan daai verhouding bietjie afgaan. En dan kan ek sommer dadelik sien, nee, en alles wat ek raak, en dan probeer my weghou, so dat ek weer in verhouding met hom kan wees. Tyd alleen met hom spandeer. Ek weet nie wie van u het daar die videoklip gesien, Drinking Coffee with Jesus, with God. Jammer ek, soms af en aan hoef julle gewys het gesê, ou wat elke oggend gaan sit op sy stoel, spesiale stoel gekoop het, en dan het hy op die koffie ingeskink, en vir God het op die koffie langs kom, en dan sit hy in die koffie in, en hy maak sy hand. Dit was sy meditasie. Ek vra jou, wanneer laas het jy met die tyd uitgekom? Wanneer laas het jy met die eenkant gekom, die tyd met God spandeer? Praat nie op 'n sonnaand in die kerk nie, jou alleen tyd. Want ek sien in Matteus 6 vers 6 kom Jesus en hy leer hulle hoe hulle moet bid, en hy sê in die 6de vers van die 6de hoofstuk, wanneer jy bid, gaan na die stilste vertrek in jou huis, maak die deur agter jou toe sodat daar en jou alleenheid tot die Vader gebid kan word, en die Vader wat alles weet, sal jou beloon. En die eerste in jou huis, 'n plek, in die restaurant, waar ek bestuur, het ek een plek in so'n leenstoel, daar waar hy sitkamerstoel is, daar is my plek in elke oggend. As ek klaar al die finansies doen en alles het, dan vat ek my koppie koffie en ek gaan sit daar en ek kommunikeer. Ek spandeer tyd. As ek nie vir die werk instel is vir die huis en vir die stoel, die sitkamer, dis my plek waar ek sit. En net ontspan in sy teenwoordigheid en met hom kommunikeer en met hom praat. Nou hierdie, in die ou vertaling sê hy, in die binnenkamer moet jy gaan. Nou, 'n binnenkamer, wat in my hierdie binnenkamer gebeur, is tussen my en haar. En dit is wat die Here sê, daai intieme tyd wat ons daar spandeer, dis wat God vir my en jou vra, is om daai intieme tyd met hom te spandeer. Ons sien Jesus, as ons na hom toe gaan en ons kyk, dan sien ons, hy op die berg gegaan. En hy daar gaan bid, daar het hy tyd spandeer, saam met sy Vader, en met hom daar gepraat. Petrus het op die dak van die huis gegaan, daar is hy ook een boer vertrek, en hy het daar hy tyd met God gespandeer. Daar het hy sy stil plek gehad, wat hy met God gespandeer het. As ons kyk Isak, in Genesis 24,
sien ons Isak het in die veld ingegaan. En daar het hy sy tyd op die grond gespandeer. Jy ken my. Ek is iemand wat hou van stories of getuienisse. As jy kry brak verlang en hulle sê dis bloeding op die brein, sy neef het hom geslaan, langs oor die pot gemaak. Ek sit, ek is in die weermag dat my ingevlieg hierna betoog ek toe net vir die naweek beter gevlieg. Maandag is dit daar, maandag klim ek in my Land Rover en ek ry en ek gaan sit langs die kerk op 'n groot plek. Ek sê God, is hier op die kruk. Praat met my hier in my hart. Leer die omstandighede van die kruk vir ons. Heere, wat jy ook al vandag gaan is, dit sal ek aanvaar. Die Heere sê, ek is jou God. En daar was niks te wonderbaar. En toe hy dit met my praat, kom dan in die rust in die weg. My kind is volmaak gesond. God het op land geraak. God het om genees. Amen. Sien, dis in die oomblik wat jy een kant is, wat jy kan gaan praat. Want niks of niemand jou aandag kan aftrek en want jou fokus is net op die Vader. En jy deel met hom. En dis wat in die beginne verhouding. Nie net een keer maak. Nie net een keer een jaar, nie net een keer, maar het is een gedurende proces waar jy en ek moet wees. Dis wanneer jy daar die standpunte is, waar jy begin leer om God sy stem te hoor. Begin sy stem te hoor. En sy stem praat met ons deur, die woord kan hy met ons praat. Hy kan deur die Heilige Gees leer in my lewe is wanneer daar die sagte soet stem om my gees begin praat. Dan weet ek God is besig om my te deel en om my te praat en om my te wees. Baie mense dink is net pastoor wat van God af moet leer. Nee, elke wedergebore kind van God wat in verhouding met God staan, hy kan hoor wat God sê. Hy ken jou lewe. Hy weet wat jy nodig het. Dis wat in ons in daardie oomblik kom, wat ons een kant toe gaan en met hom praat wat God ons sê en wat hy vir ons antwoord, soos wat hy ook sê in sy woord hierso. Dan is daar tye van afsondering wat kan gepaard gaan met vaste, waar jy bereid is om jou lichaam, jou voedsel op te offer. En daar is baie, hier by hierdie hoe moet ons bid leer, Jesus hier in die 16e vers van Matteus sê, sê hy, wanneer jy vas, moet nie soos die skynheiliges hun makelaarshouding aanneem. Hulle loop met laag gesigte rond, so dat die mense duidelik kan sien dat hulle vas. Ek verseker julle, dit is al beloon wat hulle sal kry. Maar wanneer jy vas, versorg jou hart en jou gesig, dat niemand agterkom dat jy vas nie, behalwe jou Vader wat die geheime ken. Dis wanneer jy aankom. Nou ek wil vanavond vir jy ietsie gee. Voor baie jare, ek het ons te vroeg geword, is gewone in Pinkster. En ek gedink, om iets van God af te kry, moet ek gaan vas en bid. Jy kan Godse arm nie draai, die vas en gebed. Vergeet dit. God antwoord jou gebed. Maar wanneer jy in daardie nauwe verhouding met jou is, met daardie communicatie met jou is, dan voorsien, dan help jy soos wat ook jy gesê het, en jou Vader wat alles weet, sal jou beloon.
om werkelijk een verhoudingsleven met God te leven, is zelfdiscipline baie belangrijk. As jy jouself nie kan disiplineer om die tyd uit te koop nie, vergeet dit. Jy moet selfdisipline toepas sodat jy in daardie verhouding met hom kan wees. Heilig maak. Hebreërs sê jaag die heilig maak in na. Heilig maak om heilig voor God te lewe. Om jou te verootmoedig. En in daardie tyd van die dag is ook sonder belydenis te maak. Jy sê, Here, U weet wat in die Heilige Gees jou party. Dit staat is om jou belyding. Help my vergeef. Maak skoon. Sodat jy nou gesê in hom kan wees. En saam kan wees. God is 'n God van verhouding. En hy wil hê dat ek en jy in verhouding met hom moet leef. Is my gebed vir elkeen van dat ons in verhouding met die Here sal wees. Dat ons die tyd sal koop om werklik nader aan hom te wees. En daai kosbare woorde in sy teenwoordigheid te kan ervaar. Ek wil afsluit en ons gaan nou 'n bietjie saam bid. Ek wil vir u 'n riglyn gee. En die riglyn is die onse Vader wat in die hemel is. Die interpretation van seker 21 sessies wat sy praat oor die onse Vader. En ek wil hier ons net vanaand konsentreer op eerste twee punte van die onse Vader. Onse Vader wat in die hemel is. Is hy jou Vader? Jy sien, ons moet daar sekerheid hê, want wanneer jy daar sekerheid in jou hart het, dan kan jy sê, Abba Vader, my Vader. Jy sien hierdie Vader aspek, wanneer jy kom by hierdie onse Vader, dan kom dit en jy dank hom vir sy liefde wat hy aan jou openbaar. En dan bid jy, Johannes 3 vers 16, sê, Here, ek dank U, dat die woord sê, jy het my so lief gehad, dat jy die enige gebore seun gegee, so dat ek wat in die glo nie verlore kan gaan nie, maar die ewige lewe kry. Here, ek dank U vir die ewige lewe, wat ek in Jesus Christus het. Verstaan jy wat ek sê? Om te praat oor jou kindskap, oor sy vaderskap, wat hy daar is. Die volgende wat jy daarin kan sê is, dank U Here dat U Gees en my Gees getuig saam dat ek 'n kind van God is. Dank U dat ek my sonde kon bely, dat U my vergewe, dat U my was en reinig in die bloed van Jesus Christus. En so kan ek aangaan en aangaan en aangaan. Dat ons Vader, my Vader, wanneer jy bid, Heel, dat hy jou Vader is. Dank hom daarvoor. Wat in die hemel is, dan gaan hy verder sê, laat die naam geheilig word. Laat die naam geheilig word, beteken, jy begin om te dank vir dit wat hy vir jou doen. Nou ek weet, baie mense kan net vir God dank, die sê, vir groot goed wat hy doen. As hy een kanker gelees het, of hy jou gezond gemaakt, dan moet hom dank die sê. Daar is een koortje wat ons jaren te gesing het. Count your blessings, count them one by one. And see what God has done. Begin by klein goedies, Here. Wanneer ek vraag vir u vanmorgen, wees al die gesig was veraf. Wanneer sê jy, God dank u gesê, vir jou vrou, vir jou man, vir jou kinders, vir jou ouders. Wanneer sê jy, vir God dank u gesê, vir die voertuig wat jy rijd, ons aanvaar hier die goede van te selfs spreek. Dank die Heere dat ek asem het. Dank die Heere dat ek hande het. Dank die Heere dat ek voet het. Dank die dat ek kan hoor. Dank die dat ek kan sien. Dank die dat ek kan praat. Dank die Heere. Ons aanvaar nie met goed. Want selfs wat dit moet so wees. Nee. Ek kom dit nie.
mense laat die naam vry word, begin om te taal, en begin om te eer, en begin om te wys, en loof vir dit wat hy vir. Maar ons vanavond dit doen, vir die volgende paar oomblikke, net lee, en vir jou plek kry, die mis, kry vir enige plek,